En dit is weer tyd vir Ritme Digitaal. Dit bly vir my een van die kosbaarste nalatenskappe van die COVID-tyd, is dat ons so digitaal per kamera met mekaar kan kommunikeer en dat ons die woord by jou kan uitkry. En dis die hart van ritme. Die woord is die hart. Dit is die hart van ritme en ons wil die woord by jou uitkry. En ek wil nou vir jou sê, welkom by hierdie baie spesiale geleentheid, want elke ritme geleentheid is baie spesiaal en jy is baie welkom. Kom ek noem 'n paar plekke wat ons nou al opgetel het, wat mense kyk en wat hulle vir ons boodskappe gestuur het, byvoorbeeld Pietersburg, Polokwane met ander woorde, en Jeffreys daar in die Oos-Kaap, en Bloemfontein in die Vrystaat, en Kimberley in die Noord-Kaap, en Mokopane, as ek het reg het, is Mokopane hierso, nou moet ek mooi dink, Limpopo se kant toe, en Standerton, en Appington weer in die Noord-Kaap, en Van der Kloof, en dan uit Amerika, en Australië, en Nieu-Seeland, en verskeie oorseese plekke, waar jy ook al is, in Suid-Afrika, buite Suid-Afrika, dit gaan oor die woord van die Here, jy's welkom by Ritme Digitaal en geniet die boodskap van vandag. Mag dit regtig jou hart en jou lewe diep aanraak. Baie welkom Ritme, altyd, elke keer, van vooraf, asof vir die eerste keer, voorreg. God se woord, die sentrum, die hartklop, ons energie, ons lewe, ons krag, ons enigste padwyser, ons ware noord, die woord wat lewe is en lewe gee. Mag dit alles en nog meer gebeur, wanneer ons vandag met die Here se woord besig is. Here, gee dat die woord vandag sal drup van heuning en genade en lewe. Gee dat die Gees self die prediker sal wees in Jesus naam. Amen. Efesiërs 2 is baie bekend, wyd en suid, hopelik omdat dit oor genade handel. Paulus skryf een van sy grootste hoofstukke ooit oor genade. Hy begin deur te vertel in Efesiërs 2 se eerste verse dat ons dood was in ons oortredings. Paulus skryf, kom ek lees sommer net so 'n stukkie, Efesiërs 2 vers 1. Vroeër was julle dood in God se oë. Julle oortredings en sonde was die rede hiervoor. Dit het julle gevange gehou in 'n doodsgreep. Julle het hierdie sondige wêreld se goddelose maniere van leef agterna geleef. Julle was slawe van die duiwel wat die baas is van hierdie sondige wêreld. Hy staan in beheer van al die bose magte in die onsigbare ruimtes. Vers 3. Eens op 'n tyd het ons almal so 'n sondige manier van lewe geleef. Ons het al daardie verkeerde begeertes uitgeleef wat deel was van ons sondige bestaan. Vers 4. Maar God is skatryk in ontferming en in omgee. Hy het dit in oorvloed met ons gedeel. Hy het ons liefgehad met 'n liefde wat absoluut geen grense ken nie. Ons was dood in sy oë as gevolg van al ons oortredings, maar hy het ons lewend gemaak saam met Christus. Ons het saam met hom uit die graf opgestaan. Hoor hier, julle is uit genade gered, verniet en onverdiend. God het ons saam met Christus laat opstaan in 'n nuwe lewe. Toe het hy aan ons 'n ereplek gegee daar in die hemele, by Christus Jesus, in wie ons nou glo. Pragtig hoe Paulus skrywe. Ons was dood, slawe. Paulus gebruik letterlik hier in vers 2 'n Griekse woord verloop. Ons het die sondige lewensloop, lewenswandel geloop. Ons het in sonde geloop, in die dood geloop, onsself doodgeloop, te pletter geloop, in 'n afgrond ingeloop. Ons het in die sonde geval, daar baljaar. Die Satan, die God van hierdie bose wêreld, was ons baas. Ons het gedink ons baljaar, maar ons was in 'n strafkamp, 'n doodskamp. Ons het 'n doodsvonnis, 'n ewige doodsvonnis oor ons almal uitgespreek gehad. Ons was hoop verlore, lig ontbeerd. Ons was in die donker, verdwaald, stikkend, arm, kaal, naak. Ons was God se vyande, rugkant eerste het ons na hom toe geleef. Ons het geloop waar ons wil, gedink wat ons wil, gepraat wat ons wil. Ons was opstandig.
Ons was dood. In Romeine 3 se taal, ons kele was 'n oop graf. Ons was gevangenes. En toe kom God wat ryk is, skatryk is, nie in oordeel nie, maar in genade, in jammerhartigheid, in omgee. God het 'n hart vol liefde, 'n hart wat hy deel, 'n hart wat maak dat hy oor 'n leun na die aarde toe, met 'n kruis as die uitveer, die versoeningsplek, die herstelplek, die plek waar Jesus uitroep genoeg, genoeg donker, genoeg dood, genoeg verlore, genoeg in die duisternis geleef, genoeg geloop saam met die sonde. Toe red hy ons verniet en onverdiend. En in een oomblik, vertel Paulus vir ons, het hy ons laat opstaan in 'n nuwe lewe. Vanaf dood na lewe, vanaf 'n graf wat langs die kruis geplant is, na 'n opstandingslewe. En vir ons nou reeds 'n ereplek gegee in die hemel. En in die toekoms, Efesiërs 2 vers 7, sal hy vir ons wys hoe reusagtig die rykdom en genade is, waarmee hy ons lewens oorstroom. Paulus sê God se genade kom nie met so 'n druppertjie nie. Dis nie druppels van genade, druppels van seën nie, dis oorstroom. Paulus gebruik doelbewus in die Efesiërsbrief die beeld van oorstroom, van oorvloed, van te veel, van 'n rivier wat oor die walle stroom, van te veel redding, te veel goedheid, te veel genade. Hy sal vir ons almal wat aan Christus Jesus behoort, Efesiërs 2 vers 7, sy deernis en sy goedheid wys. Dan roep Paulus dit weer 'n keer uit vers 8. Julle is uit genade gered, verniet onverdiend. Julle is gered omdat julle glo. Julle het nie julle self gered nie. Dit is 'n geskenk wat God verniet aan julle elkeen gee. Julle is nie gered deur die goeie dinge wat julle gedoen het om God te probeer beïndruk nie. Niemand kan dit waag om te spog oor hulle redding, asof hulle dit self reg gekry of verdien het nie. Dis tog duidelik. Jy was dood en nou lewe jy. Jy was verlore en nou is jy gevind. Jy was soek en nou is jy opgespoor. Jy was 'n vyand en nou 'n vriend, 'n dooie en nou 'n lewende. Jy is nou met eer en goedheid oorstroom en oorlaai. Dis God, dis genade. Dit is onverdiend. Dis verniet. Jy koop dit nie, jy verdien dit nie. Jy kan nie God betaal om van jou te hou nie. Hy het jou gevat toe jy nie so mooi was nie, nie so rein was nie, toe niemand van jou gehou het nie, het God van jou gehou. Dis genade, onverdiend. En nou, wat doen ons nou? Die groot Efesiërs 2 vers 10 sê, hoe leef ons nou? Efesiërs 2 vers 10 is 'n juweel, te diep om in een boodskap of in 200 boodskappe in te delf. Maar kom ons lees net. Julle of ons, vers 10, is God se meesterwerk. Die Griekse woord poiema. God se meesterwerk, dit vat ons terug na die skepping toe, na die skeppingstal, toe God die mens gemaak het. Het hy die mens na sy beeld gemaak, perfek gemaak. God het gesê, dit is baie goed. Paulus gebruik skeppingstal, hy sê, hy het ons geskep deur Christus Jesus. Maar omdat ons in die wind en die weer van die sonde gaan lê, het hierdie poiema, hierdie meesterstuk, hierdie briljante werk, deur die sonde vernietig en bekrap geraak. En toe kom Jesus, en hy kom vee dit uit, en hy maak ons oor, hy herbeskilder ons, van kop tot tone, sê Paulus, is ons splinter nuwe mense gemaak, om al daardie goeie dade wat God vir ons vooruit beplan het, om dit vir hom te doen. Ons is splinter nuwe mense. Ons is gemaak om nuwe dinge vir God te doen. So toe God op sy verfpastel, op sy canvas ons herstel het, toe hy ons uit genade gered het, het hy ons van kop tot tone nuut gemaak. Ons is nie meer ou, stikkende, vuil, verlore sondaars nie. Ons is Jesus se herskepte nuwe mense. Genade beteken van
tone tot kop en kop tot tone nuut. Hart nuut, kop nuut, gedagtes nuut, dade nuut, alles nuut, nuut gemaak, herskep, herstel. Ons is God se meesterwerk, sy poema. Jy ken die Engels woord poem, miskien sinspeel dit daarop. Ons is God se gedig, ons is sy nuwe kunsgalery se meesterstuk, waarop hy alweer sy handtekening kon sit, deur Christus nuut gemaak, Christus se nuwe ink, die kruis, het ons vrygemaak, het ons herstel. En nou kan ons, en nou gebruik Paulus weer 'n keer, onthou jy, ek het gesê, hy het in vers 2 die beeld gebruik dat ons loop, peripateo, ons lewensloop was eers sonde, dood, verlorenheid. Nou het ons 'n nuwe lewensloop. Nou loop ons, nou leef ons in Christus. Hy gebruik weer 'n keer peripateo, maar waar ons vroeër die doodsloop gedoen het, die loop saam met die duiwel, doen ons nou die Jesusloop. Ons is nuwe mense om daardie goeie dade te doen wat God vooruit beplan het vir ons om te doen. Nou moet ons lewens daaraan by, letterlik nou moet ons daarin loop in goeie dade wat God vir ons vooruit beplan het. Weer 'n keer, onthou jy, ons het so wyle gelede by Romeine 8 stil gestaan, waar Paulus sê, alles werk vir hulle wat God geroep het, goed mee. Jy kan gaan terugluister op Ritme se digitale preke. En daar het ons vir mekaar gesê, Paulus sit nie aan dink aan Jan en Koos en Klaas en Marie nie. Hy sê, ons as kollektief, ons as kerk, is nou deur God in sy plan ingetrek. En hier doen hy dieselfde. God het, nou kan julle, al die gelowiges saam, die goeie werke doen, wat hy vir ons as kerk beplan het. En die goeie werk is om die lewe van Jesus te lewe. Dit beskryf hy in die res van die Efesiërbrief. So hy sit nie daar en sê, God het 10 planne, 10 goeie werke wat Stefan moet doen en Johan moet doen en Sari moet doen en elkeen afsonderlik. En hy sê, julle as kerk moet die lewe van Jesus gaan doen. Dis God se plan. Julle as kerk moet gaan lief hê. Julle as kerk moet die nuwe lewe aantrek. Julle as kerk moet met die Gees vervul word. Julle as my gelowiges moet gaan doen wat ek vir julle bestem het om 'n goeie lewe te leef. Dit wat ek in Genesis bedoel het, dat julle my meesterwerke is. Dat julle saam met my loop in die tuin. Onthou jy? Dis tog wat gebeur het totdat die sonde in die wêreld gekom het. Adam en Eva het saam met God geloop, peripateo. En toe kies ons om saam met die duiwel te loop. Toe val die mensdom in die donker put van sonde. En toe kom Jesus en hy maak Genesis oor, 'n nuwe Genesis, wat meer is as die eerste een. En nou loop ons saam met Jesus, nou loop ons in 'n nuwe lewe. Nou is ons herstel met Jesus se handtekening op ons. Nou is nuwe lewe nie net binne ons bereik nie, maar nou kan ons dit doen. En nou kan ons lewe wy. Nou kan ons leef in goeie werke. Ons doen nie net goeie werke nie, ons leef daarin. Dis wat Paulus sê. Ek het so baie keer gehoor van goeie werke asof dit aparte dade is. En dit is sekerlik om vir iemand 'n beker koue water te gee, is tog 'n aparte daad. Om stilweg vir iemand te bid is tog 'n goeie werk, dis 'n aparte daad. Om my geld met iemand te deel is tog 'n aparte goeie werk. Maar Paulus dink aan 'n lewe van goed doen. Nie van 'n paar individuele dade nie. Ek is geroep om my lewe te wy aan goed. Want God se goeie dinge wat hy vir ons in gedagte het, waaroor ons al gepraat het in Romeine 8, is om Christus gelykvormig te wees. En Christus was daar toe hy gesien het die armes is honger, het hy nie net gesê ek dink aan julle nie. Hy het brood vermeerder, onthou jy Markus 6, Markus 8. Toe Jesus na die skare gekyk het, Matteus 9 in sy hart geskeur het, het hy sy disippels na hulle toe gestuur.
het hy gesê, die werkers is min, maar gaan. En Jesus het ons herinner dat ons almal, jy en ek, op die laaste dag, Matteus 25, voor die troon van God sal staan, en as hy vir sy skape sê, toe ek honger was, toe ek kaal was, toe ek 'n vreemdeling was, toe ek in die tronk was, het julle vir my omgegee. Julle het julle lewe gewy aan goeie werke. Vroeër, toe ons verlore was, het ons lewe gewy aan sonde. Ons het nie eens daaroor nagedink nie, ons het sonde natuurlik, vanselfsprekend gedoen, dit was ons natuur, dit was ons karakter, of gebrek aan karakter, moet ek liewer sê. En toe kom Jesus, en toe red hy ons uit genade, omdat God vol genade en ontferming is, omdat God ryk is aan jammerhartigheid, het hy gesê, julle, kerk, maar ook ons elkeen afsonderlik, gaan nie meer die sonde loop, die doodsloop, die verlore loop doen nie, julle gaan die reddingsloop doen, julle gaan die Jesus lewe leef, julle gaan agter my aanleef, agter my aanloop, julle is bestem vir soveel beter, vir soveel mooier, vir 'n lewe van Christus. Julle is bestem om daardie goeie werke te doen, om julle lewe daaraan te wy. Nou moet ek en jy dit afsonderlik ook doen. Ons moet elke dag goed doen. Ons is geroep om dit te doen. Dis ons karakter. Jesus het ons karakter herstel. So ek kies nie meer donker nie, ek kies lig. As niemand omgee nie, ek is nie niemand nie, ek is ek. En ek is deel van God se nuwe weermag, wat bekertjies koue water aandra, wat gebede bid, wie oop hande het in die rigting van ander, wie breër skouers het in Galasiërs 6 se woorde, om laste te dra, wat tyd het en tyd maak, want dis wat die lewe van Jesus beteken. Ek doen nie net goed aan hulle wat aan my goed doen nie, die fariseërs en die heidene doen dit ook, sê Jesus in Matteus 5. Ek loop tweede myle, ek vergeld nie kwaad met kwaad nie, ek hou nie boek van die kwaad nie, ek juig saam met die wat juig, en ek treur saam met die wat treur. Ek is voltyds aan diens, ek is geroep en aangestel en uitgestuur en afgesonder om saam met die kerk my lewe te wy aan die goeie dade van Christus. Hoor wat skryf Paulus weer 'n keer in Efesiërs 2 vers 9. Julle is nie gered deur die goeie dinge wat julle gedoen het om God te probeer beïndruk nie. Niemand kan dit waag om te spog oor hulle redding, asof hulle dit self reg gekry of verdien het nie. Ons is God se meesterwerk. Hy self het ons geskep deur Jesus Christus. Van kop tot tone is ons splinternuwe mense wat gemaak is om al daardie goeie dade te doen, wat God vooruit beplan het vir ons om te doen. Nou moet ons lewens daaraan wy. So toe, kom ons spring aan die werk, die son trek water. Here, dankie dat ons lewens kan wy aan die goeie roeping waarmee U ons geroep het. Ons meld aan vir diens, ons meld aan om goed te doen, om die lewe van Jesus te doen. Dankie dat ons nie meer in die donker loop nie, dankie dat ons nie meer verdwaald is nie, dankie dat U ons kom soek het en kom haal het. Ons is nou U sin. Ons prys U in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy deel is van Ritme Digitaal. Jy is so welkom om hierdie boodskappe ook altyd verder te versprei. En dankie dat jy ook die bediening ondersteun en ook vir ons bid. Mag die Here vir jou ryklik seën. Vrede vir jou. Daar het jy dit, die woord van die Here prakties in jou lewe en in my lewe. 'n Uitdaging altyd om dit te gaan leef. En waaroor gaan dit uiteindelik? Die Here wil hê ons moet oorvloedig leef en dis waaroor dit gaan. So kom ons wees gehoorsaam, kom ons hoor die woord en ons gaan doen die woord. Ons gaan wees daders van die woord. En sommer ook net op hierdie punt voor ek nou finaal sê tot siens by hierdie geleentheid en jou uitnooi na volgende week toe. Dankie ook vir elkeen van julle wat gee, wat bydra. Dit maak dit moontlik dat ons hier by King Price in Pretoria op 'n gereelde basis kan in persoon ritmeer en dan ook hierdie digitale ritmeer dat ons reg oor die wêreld by mense kan uitkom. Dankie vir elkeen se getroue bydrae. En lekker week en totsiens en sien jou weer volgende week.